Die gebed. Onse Vader in die hemel hoog en ook hier op aarde se droog. U naam is groot en heilig begaan, sal vir ewig se duur so staan. Vader in ons hart gebind wat ons vir u kies, want u is ons welgesind. Mag u naam hier geheilig word, as ons onsself in u genade stort. Laat ons stukkies van die koninkryk op aarde laat blyk, al kan ons net iets wys van die liefde se groot, groot prys. Mag ons werk om die wil te leef, dat ander iets van u hier sal beleef. So sal iets van die hemelse mooi ook rondom ons uitstrooi. O Vader wat oor alles beskik, gee ons wat ons nodiglik deur die lewe moet dra. U het gesê ons mag maar vra. Maar dis ons sonde wat ons beskaam waarmee ons na u toe gaan, dat u daarvoor sal instaan aan 'n kruis op Golgotha. En mag ons self ook ander vergeef, met mekaar al hier in vrede leef. Bewaar ons van versoekings wat kom, dat ons nie in sonde bly verdom. Ruk ons deur die kruisbloed van die bose se hand. Ons is tog bestem vir 'n beter stand. Ons eer U vir die grootheid, Heer. U krag en heerlikheid en eer. Ons buig net in aanbidding oor die goedheid wat U aanbring.